hierdie week op Suidooster. Mas ek hier sien, kan jy omsien na die gallery? Jy bied my 'n werk aan. Mamy vra of ons na die gatato kan kom. Hoe kan ek join? Moet ek nou net pretend alles is fyn in die familie? Ja, maar ons krap jou dinge deurmekaar, maar ek het die kerk geboek. Dis my kerk. Maak 'n ander plan. Ek worry oor Zoe's story. Was dit die waarheid dat hy homself op 'n afgevoer sit? Dit brand. Wat? Waar? Kom by sy venster. Haar rook het gekom. Okay, gaan kyk gou. Bianca, ons het slegte nuus. Dis jou ma. Maandag tot Vrydag, 6:00 op kykNET. Moenie dit misloop nie.